Geliefdes in die Here Jesus Christus, dit is dag 77 van ons inperking, die 11de Junie. Ons korrels uit die woord van die Here vind ons vanuit Exodus 3. Exodus 3, die bekende gedeelte van God wat met Moses praat deur die brandende doringbos, en God wat vir Moses sê, trek uit jou skoene, dit is heilige grond. En dan stuur hy vir Moses en Moses vra, maar wat moet hy vir die volk gaan sê? Wie stuur hom? En dan God se antwoord in vers 14 is, en God sê vir Moses, ek is wat ek is. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is, het my na julle gestuur. Maar wat gebeur dan verder? God gee vir Moses opdrag om terug te gaan na die volk Israel, om die oudstes by mekaar te kry van die volk en na die koning te gaan en met hom te gaan praat. En dan kom daar in vers 19 'n baie belangrike gedagte. In vers 19 van hoofstuk 3, en dis waaroor ons korrels vandag gaan uit die woord van die Here. Maar ek weet, ek wat met 'n hoofletter geskryf word, dis God wat hier praat, maar ek weet dat die koning van Egipte julle nie sal laat gaan nie, ook nie deur 'n sterke hand nie. En nou vers 20, en ek sal my hand uitstrek en Egipte met al my wonders teister wat ek daarin sal doen, en daarna sal hy julle laat trek. Moses gaan nou terug en hy gaan met die koning praat, hy gaan met Farao praat. Hy het die opdrag om te sê, laat die volk trek. God sê vir hom, hy gaan nie na jou luister nie, maar ek sal jou help. Ek gaan met 'n sterke hand om oortuig, met die wonders wat ek gaan doen. Dis hoe groot God is. En as ons gaan kyk na Romeine 9, is die wonderlike van hierdie gebeure wat oor die vrymag van God gaan, dan word die vraag gevra, maar is God onregverdig? En dan is die antwoord nee. Hy maak die barmhartig oor wie hy barmhartig wil wees. Hy versag die se hart wat hy wil versag. En dis hoe wonderlik God ook werk met sy kinders. Hy beskik oor die dag van môre. Hy hou ons lewens in sy hand. En hier het hy dit so pragtig aan Moses uitgespel. Maar hou moed, want julle gaan trek. Hou moed, ek sal doen wat moet plaasvind. En dit was die boodskap aan Moses. Gaan vertel vir die volk, wie is ek? En dan, ek is. Vers 18, die tweede gedeelte sê, die Here, die God van die Hebreërs, het ons ontmoet. Laat ons dan nou tog 3 dagreise ver die woestyn intrek en aan die Here onsse God offer. Dit was die vraag wat Moses gevra het. En God sê, hy sal nie. Maar hy sal wat God doen, ook in Farao se hart werk, dat die volk kan trek. Alles wat gebeur het, was in God se hande. Amen. Ons almagtige drie-enige God, Here, baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg om U naam te kan bely en U naam groot te maak. Op hierdie nuwe dag, met al die wonders wat plaasvind, wil ons sê dankie, Here, dat ons in U genade kan stil raak. Ons wil bid vir een van die ouer tuise waarin van ons lidmate woon, waar daar nou 'n geval van COVID-19 aangeteken is. En ons wil vra, Here, beskerm diegene wat daar woon. Ons vra, maak die persoon wat siek geword het gesond. Maar ons bid dit alles en vra, Here, laat U wil geskied. Lei ons ook waar ons besig is met die beplanning vir nou komende Sondag se dienste,
Dankie Heere vir elkeen wat U gestuur het om hier die dienste te kom bywoon. Dankie dat ons dit, al doen ons dit binnen die inperking reels, dat ons U naam kan verheerlik. Maar ons wil vir U so dankie sê, dat ons in U naam ook die belofte van die verbond ontvang het. Die verbond dat U is ons God. En ons wil vandag bely en vra, leer ons om soos U kinders voluit te leef binnen U genade. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie dankie, voorspoed en sterkte vir die dag wat voorlê. Tot ziens.